Die volgende dag skraap Mojo genoeg moed bij elkaar om terug zwembad toe te gaan. Maar die hoge duikplank spook nog steeds bij hom. Toe hoor hy vir Katie, vergeet eerst van die hoge duikplank. Jy sal uiteindelik daarby uitkom, indien jy aanhou klein treekies vorentoe gee. Gebruik die treekie strategie. Ooh, is dit wat die treekie strategie is, sê Mojo. Maar ek verstaan nie. Onthou jy hoe jy daardie reuse spookasem vir Lydia by die kermis geëet het, vra Katie. Die beste dag ooit. En onthou jy dat ek gesê jy sal dit nooit reg kry nie? Natuurlik het ek. Ek het net aanhou klein happies vat. Dis reg, sê Katie. Groot uitdagings kan jou bitter bang maak. Maar daar is 'n truc. Jy hoef nie die groot uitdaging als op een slag aan te pak nie. Jy kan dit in piep klein treekies verdeel. Al wat jy moet doen, is om op die volgende tree te concentreer. Elke tree vorentoe maak jou dapperder. En as jy dapperder raak, kan jy selfs groter uitdagings aanpak. Maar pas op, as jy te groot tree probeer gee, mag jy dalk wil touw opgooi. Gee net 'n kleiner treekie. En as jy genoeg klein treekies gee, kan jy die onmoontlike doen. Jy's 'n genie, Katie, sê Mojo. Toe loop hy na die hoë duikplank. Hier's ek, groot seun, sê hy. En net soos Katie gesê het, wil Mojo aan om klein treekies te gee, totdat hy na vele klein treekies weer bo op die hoë duikplank beland. Sy hart klop woes, sy bene wil nie roer nie, maar die keer is dit nie dieselfde nie. Hy weet, hy hoef nie touw op te gooi, net omdat hy bang is nie. Al daardie klein treekies het hom dapperder gemaak. Toe, in plaas daarvan dat hy wil afklim na veiligheid, vat hy een treekie nader na die rand toe. Toe, nog een, totdat daar uiteindelik net een treekie oor is. Nou ja, wat denk jy? Het jy al ooit 'n groot uitdaging oorwin deur klein treekies te gee? Dis nou beslis 'n interessante vraag.